Nou, ek was eindelijk verlede vrijdag geopen net. Die dinge nou nie so uitgewerk nie. En al die personeel wat hier voor jou staan met de opening sal vir jou sê, dat ons dinkie somme iets uit en nou besluit ons gaan met die kinders hier oor bietjie gesels. Dit is regtig en almal sal getuig daarvan dat daar word 'n spesifieke gedachte op jou pad gelee in die betrokke week. Ek het eers verlede naweek uitgevind, ek moes nou vrijdag geopen het, en dadelijk denk een mens, joh, wat gaan ek nou vir die kinders sê? En eindelijk is het nie ek nie. Allemaal van ons wat hier voorstaan is eindelijk maar net een spreekbuis van een boodskap wat nie net julle nie, ons allemaal weer moet hoor. En so het dit ook op my pad gekom, dat verlede dinsdag, toe word daar een bepaalde gedachte ook op my pad gelee. En eindelijk het ons nooit geweet, of ek het gedink, my liewe vader, hoe kom nou hier oor? Ek het eindelijk iets heeltemal anders in my kop. En as jy dit hoor, dit wat ek voorberei dinsdag aand, dan moet ons dit dan weer hoor. Goed, ek wil net kyk of dit daar sy. Nou, as jy na die fotoekie voor jou kyk, dan denk ek, dit is van allemaal van ons bekende gesig. Dit is die vooraansig van ons school. Maar as iemand wat nou glad nie die geskiedenis van hierdie skool ken, hier verby loop, dan moet jy daar in waaragtig goed wees om vir my te kan sê, hierdie plek is 101 jaar oud. Niemand sal dit kan doen nie. Want ons sien die gebou net van buiten. As jy nou dalk argitektonies ingestel is, dan sal jy nou sê, goed, dit is die bouwstyl, met ander woord, het moet uit daai tyd kom, ensovoorts, maar jy en ek wat die leek is, sal het nooit kan sê nie. Hoekom nie? Want niemand van ons kan op die fondasie van daai gebouw sien nie. Niemand. Want die fondasie, wat heel eerste geleef word van 'n gebouw, bepaal in 'n sekere sin hoe daai gebouw eendag gaan lyk, want die argitek moet dit doen. En hy bepaal hoe hoog daai gebouw gaan wees. En die fondasie wat heel eerste geleef word, wat jy en ek nie kan sien nie, gaan ook bepaal hoe sterk daai gebouw gaan wees. Hoe blywend daai gebouw gaan wees. En dadelijk kan ons die afleiding maak, joh, die ouwe wat hem hierdie gebouw ontwerp het. Hy het sy story geken, want hierdie gebouw staan al 101 jaar. En so lees ons ook in die Bybel, in Matteus 7 vers 24 tot 27, lees ons ook van een gebouwse fondasie, en daar staan, as een gebouw op sand gebouw is, dan is die fondasie maar swak. Want as die storm minder kom, gaan hy gebouw omwaai. Maar dan staan nou Matteus 7 ook, maar as een huis op een rots gebouw is, dan kan die stormwinde maar kom. Daai huis gaan staande bly. Vir 'n rukkie gaan het goed vertoon, maar ek kan jou waarborg, het gaan nie 101 jaar staan nie. As daar krake kom, dan kan ons het baie mooi gauw verf, wat baie van ons by ons huise doen, as ons het vinnig wil verkoop. Jy verf gauw of jy pleister gauw daai krake toe, maar as die fondament van die huis gaan ingee, of van die gebouw gaan ingee, dan gaan het later intuimel, het gaan in mekaar val. Want het gaan nooit die storms van die tyd kan hanteer. En weet julle, eindelijk is ons net soos hierdie skoolgebouw. Want ons het ook een fondasie. Ons het ook hier in ons innerlijke iets, wat ons teen die storms van die lewe gaan beskerm. En ons noem dit in dood eenvoudige Afrikaans, jou karakter. Ons karakter, en ek het baie daar oor gaan lees, daar is tonne inligting daar oor, geweldige interessante goed.
Maar in diepste kom dit daar op neer, dat jou karakter is jou diepste, diepste innerlijke self. Als ik mijn vingerafdruk op iets moet zit, dan is het een bewijs van wie ik fysisch is. Dat is mijn vingerafdruk. Jouw karakter is eindelijk jouw ware zelf. Dit wat innerlijk in jouw leven aangaan. Dit is een afdruk van wie jij in jouw diepste menswees is. Mijn karakter sê wie ik werkelijk is. My karakter bepaal eindelijk my waarde. Thomas Macaulay, een Engelse schrijver, en hij was ook een politicus, ik kon het niet geloven, nie, maar hij sê, en je moet mooi luister wat hij sê, hij sê die echtheid van een mensen karakter wordt getoets als je iets doet wat je weet jij nooit weer uitgevangen gaan worden. Voor de tijd kan een mens jou ware kleren wegsteek. Je kan daarom slaag om voor te geven wie je niet werkelijk is. Nie. Maar ergens in jouw leven kom jouw ware zelf uit. En dan word die kollig op jouw karakter gegooid. Wanneer? Dit komt gewoonlijk voor wanneer mens onder geweldige druk of spanning verkeer. En je eindelijk geen beheer oor die situasie het nie. Ek kan vir jou vele voorbeelde noem uit sport. Mens lees baie keer in die koerant, sê nou maar na bepaalde wedstrijd, die span het gewen, want hulle het karakter getoon. Niemand het hulle kans gegee nie, maar is hy iets wat in jou binnenste uitkom, wat maak dat jy net die tikkie beter is as die ander span. Ek gaan vir jou voorbeeld noem en jy kan my maar gaan toets. Ek weet my ma het altyd gesê en ek het al ook nie geglo nie. As jy 'n teesakkie vat en kou water en jy gooi dit in 'n glas of in 'n koppie en jy gooi die kou water daar bo op die sakkie, sissa, gaan jy vir die hele dag waag, laat daai tee gaan verkleur. Maar gooi warm water op haar sakkie en dan kyk jy wat gebeur met hom. En ons is eindelijk precies dieselfde. Dit is wanneer ons in die warm water is, wat ons werklike karakter na vore kom. Iemand met 'n edel karakter doen dit wat reg is. Nie omdat daar 'n geslote baankamera is wat jou dophou nie. Of waar jy mense moet probeer beïndruk nie, of waar jy gedreig word met iets nie. Maar jy doen dit, omdat dit die regte ding is om te doen. Die klem val altyd op die egtheid van dit wat jy doen, jou fondasie. Jy word nie met 'n goeie en 'n slegte karakter gebore nie. Dit is ook nie oererflik nie. Dit kan ook nooit gekoop word nie. Dit is nie net beskikbaar vir 'n uitgesoekte klompie mense nie. Dit word bepaal deur die waardes wat jy jou eie maak in jou lewe. En ons het eintlik geen verskoning in 'n skool nie. Ons word omring deur mense wat elke dag vir ons daai waardes probeer vas lê. Vat jy dit of los jy dit? Die keuse is joune. Nou wil ek hê jy in die klas kom of jy het vanaand nou so tydjie, gaan kyk 'n bietjie op bladsy 2 van jou dagboekie, jou skooldagboekie. En dan gaan jy op bladsy 2 van jou dagboekie die volgende kry. En weet julle wat? Eindelijk die dag wat jy by hierdie skool inskryf, beloof jy dit. Dit is ons skoolse ere kode. En daarmee sê jy vir almal in hierdie hele land en oor die hele wêreld. Dit is Affie karakter. Dit is waarvoor
ons werk. Jy, ek, al hierdie personeel. Ek gaan dit bietjie vir jou lees. Ek was in 'n skool, of was by my, een van my vorige skole, het ons dit elke maandagoggend in die saal eindelijk vir mekaar gesien. Dalk moet ons dit hier ook 'n traditie begin maak. Ons moet mekaar herinner daaraan. Aan God en sy woord sal die ereplek in hierdie skool gegee word. Dit is ons plig om ons taal en ons tradisies te handhaaf en dit altyd in eer te hou. Ons sal altyd aan ons skool getrou wees. Ons sal saam staan en saamwerk. Maar let op na die volgende sinnetjie vir die eer van ons skool se goeie naam. Ons sal strewe daarna, en hier word 'n hele paar goedjies gesê, ons sal strewe daarna om eerlik, opreg, getrou en altyd nederig te wees. Ons sal daarna strewe om liggaamlik, daar's 'n spelfoutjie, en geestelik rein te lewe. Ons sal ons ouers en meerderes respekteer en gehoorsaam. Ek gaan dit weer vir jou lees. Ons sal ons ouers en meerderes respekteer en gehoorsaam. Ons wil hoflik en vriendelik wees. Ons sal gereed wees om altyd te dien. Ons sal daarna strewe om selfbeheersing uit te oefen. Ons sal elke taak na die beste van ons vermoë uitvoer. Ons sal strewe na wysheid en kennis. En let op, wysheid en kennis vir die ewige en nie die tydelike nie. Ons woord is altyd ons eer. Jou karakter is jou fondasie, jou wortels, jou basiese konstruksie van jou lewe. Hoe lyk jou konstruksie? Hoe lyk jou fondasie? Die voormalige uitvoerende hoof van Porsche sê die volgende, is Peter Schulz. Hy sê, ek kontrakteer, met ander woord ek stel mense aan, met karakter. Vaardigheid kan ek later vir hulle aanleer. Die mooiste voorbeeld in die Bybel is Josef. En Sondag toe word my boodskap vir my onderstreep, want toe preek ons dominee oor Josef. En as jy mooi na die geskiedenis van Josef gaan kyk, Josef se pa en ma was baie ryk. Hulle was welgestelde mense. Hy was 'n bedorwe brokkie. Hy's voorgetrek. Maar Josef het 'n onkreukbare karakter gehad. Hy word eers verlei deur Potifar se vrou, wat hy staande bly en sy waardes eerste stel. En toe hy dit klaar gedoen het, toe sê hy vir die Here, maar ek het nou gedoen wat reg is, en wat gebeur nou, jy gooi my in 'n tronk. En in die tronk het Josef sy waardes uitgeneef, en dit het so ver gegaan, dat hy op die ou einde deur sy waardes 'n belangrike posisie beklee het. Ons leef in 'n tyd waar daar baie waarde aan talente geheg word. Maar jammer dogters, talente neem af. Met die verloop van tyd kan ons nie meer alles doen wat ons op skool gedoen het nie. Jou voorkoms is nie meer die voorkoms wat jy 10 jaar terug gehad het nie. Jou intellek word ook aangetas. Jy gaan ook dalk eendag jou krag verloor, maar jou karakter nooit. Daar's 'n baie mooi storie van Bobby Jones. Nou, as jy iets van sport weet, Bobby Jones was 'n groot golfspeler, een van die grootste golfspelers van alle tye. En in 1925, tydens die Amerikaanse Ope, het hy op die 11de putjie, moes hy gereed gemaak het om nader te speel. En toe hy by die golfballetjie kom, en hy sit sy golfstok reg om te slaan, toe skuif die golfbal, as gevolg van die gras wat het weggedruk het. Na die oomblik, die van julle wat iets weet van golf, die oomblik wat die balletjie beweeg het, word dit as 'n hou aangeteken. En hy het dadelik na sy telkaart toe gestap, en hy het dit daarop ingevul,
En hy het ingeval, al het niemand gesien. Net hy het geweer die bal het beweeg. Die wedstrijdbeamtes het om probeer om ooreed om het nie te doen nie, maar hy het net botweg geweier en hy het dit aangeteken as 'n hou. Hoekom? Want hy het by die reëls van die spel gebly. Hy kon hy toernooi gewen het. Maar oneerlikheid sou sy karakter skend. Dit is eindelijk sy karakter wat van baie meer werd was as die toernooi. Ek hoop jy gaan in hierdie week bietjie daaroor dink. Ons almal, hoe lyk ons karakter in die tyd wat ons nou staan? Goed, julle kan julle oë sluit. Onse God en onse Vader, baie dankie dat u elkeen van ons tot in die fynste besonderhede ken, want u het ons gemaak. Dankie dat u 'n liefdevolle God is. Dankie dat u vergewe. Dankie dat u 'n God is wat ons kan verander, sodat ons dit wat ons doen hier op aarde, altyd tot u eer sal laat strek. Ons bid vanoggend dat u in ons lewens waardes en norme sal vestig, wat die wêreld rondom ons heeltemal sal stomslaan. Mag u altyd daardeur geëer word, en nooit ons nie. Amen.